Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek luister na 'n persoon en hy praat rondom sy kinders en hy vertel die hele storie rondom sy kinders, maar een ding spring baie baie duidelik uit. Een kind staan bo al die ander kinders uit. Een kind is die een wat hy die liefste voor het. Een kind is die een wat hy sy alles voorgee, die kind wat hy voortrek. En nou sit ek nou hierdie nonsens en luister. Hoe kan jy een kind bo jou ander kinders voortrek? En dis mos jou kinders, hulle is deur God vir jou gegee. En toe nou later, toe hy nou verder uitbrei, toe sit kleinkinders. Toe is daar een klein kind wat ook uitstaan. Maar jy sal nou dink hierdie kleinkind is Little Einstein, soos wat hierdie kind opgehemel is. Hierdie kind is nog voor skool, maar hy hoort nou al in hoërskool. En hierdie kind word net opgehemel en opgehemel. En die ander kleinkinders, hulle staan agter in die tou. Maar ek wil u verseker, by Jesus is daar geen voortrekkery nie. By Jesus is jy die appel van sy oog. By Jesus het jy blou oë. By Jesus staan jy voor en hy sal jou verseker nie wegstoot nie, want jy's belangrik vir hom. Hy gee om vir jou. Hy's lief vir jou. En weet verseker, hy gaan jou nie verwerp nie. Daar's niemand wat hy bo jou gaan verkies nie, want jy is syne. Hy het jou gekoop met sy kosbare bloed. Jy's uitverkoop, jy's 'n koningskind, duur gewas in sy kosbare bloed. Die prys is betaal. Jy is syne en jy is verseker 'n koningskind. Herlewingsgroete.